Dink jy dalk daaraan om Mosselbaai toe te trek? Wel, ek en my gesin het 'n jaar gelede hierna toe verhuis vanaf Durban. En ek gaan vandag vir julle 'n paar top redes gee hoekom dit 'n goeie keuse was, sowel as 'n paar redes hoekom jy dalk nie Mosselbaai toe sal wil trek nie. So bly ingeskakel. Ek is Louise van Seil, eienaar van Moss Eiendomme. Ek verkoop residensiële eiendomme hier in Mosselbaai. So as jy tans besig is om 'n huis te soek, skakel my asseblief. My inligting is in die inhoudsopgawe onder hierdie video, saam met my webtuiste. So ons nommer 1 rede is verseker lewenskoste. Ons is oorspronklik van die noorde van Durban af, wat 'n middel na hoë inkomste gebied is en vergelyk koste van behuising, skoolfonds, munisipale tariewe en kruideniersware tussen Durban en Mosselbaai. Ek het vir julle 'n paar voorbeelde wat volg. Dit is baie moeilik om 'n huis onder 4.5 miljoen rand te vind in Durban, wat in 'n veilige area is, wat feitelik die noorde van Durban is. Mosselbaai het nog baie wonings onder 3 miljoen beskikbaar. Hier vergelyk ek skoolfonds wat ons in Durban betaal het vir my twee seuns. Albei skole was staatsskole gewees. Hier kan julle sien, ek het navraag gedoen in 2021 by 'n staatsskool in Mosselbaai en hulle maandelikse fooi was maar R1179 per maand. So ons betaal nou minder skoolfonds per maand om ons kinders in 'n privaat skool te laat opvoed as in die staatsskole in Durban. En ons geniet dit om die keuse nou te hê om albei in dieselfde skool op te voed, wat ons petrol en tyd ook spaar. O, en voor ek vergeet, as jy 'n gids wil hê van Mosselbaai en al die sienswaardighede, los asseblief onder aan die video 'n kommentaar en ek stuur dit vir jou. Rede nommer 2 is definitief lewenstyl. Ons kom van 'n groot stad af en het albei uitdagende loopbane gehad. Mosselbaai bied 'n rustigheid en familielewe wat mens nie kan vergelyk nie. Hier is 5 blou vlag strande en selfs ons worshondjie geniet dit hier. Mosselbaai geniet uitsigte van die Outeniqua berge wat lyk soos 'n skildery met sonsopkoms. Die see en pragtige fynbos met 'n diverse aantal spesies voëls. My grootste vrees was die winter aangesien ek somermaande verkies en omrede Durban glad nie winter ken nie. Ek steur my eerste winter in Mosselbaai en ek is baie bly om te sê dit was glad nie so erg soos wat ek gedink het nie. Boonop voorsien meeste huise in Mosselbaai jou aan 'n binnebraai of 'n kaggel. 'n Binnebraai is iets wat ons nie ken nie, so dit was 'n pluspunt. Die wind waai soms baie, maar glad nie so erg soos in die Kaap self nie. Rede 5 is seker een van die belangrikste redes hoekom Mosselbaai 'n topkeuse is. En ons verstom onsself nog steeds dat inwoners lae heininge het. Kinders ry nog met hulle fietse in die strate en hulle kan nog lekker rondloop by die mall. Ek en my gesin het eerstehandse ervaring van hoe onveilig jy werklik kan wees binne 'n enkele oomblik. 8 dae vasgekeer in jou huis met kos wat min raak. Jy kan dit bloot nie vergelyk nie. Mosselbaai spog met die beste munisipaliteit in die land. Ja, die land. En dit is statistiek bewys. Geld word reg bestee. Ons het nie slaggate nie, straatligte werk, gras word maandeliks gesny. En Mosselbaai se herwinningsinisiatief is effektief. Ons swart, groen en blou sakke word elke 3 maande afgelaai en in 'n jaar se tyd wat ons hier bly, het die munisipaliteit nog nie een keer nie ons vullis en herwinbare produkte opgetel nie. Jy moet dit beleef om dit te glo. 'n Pluspunt is definitief dat George Lughawe slegs 37 km is van Mosselbaai en dat mens onder 26 minute by die lughawe kan wees. George self is net 42 km met 'n halfuur se ry. Mosselbaai spog met 2 inkopiesentrums en vir diegene wat 'n groter verskeidenheid nodig het, sal definitief baat om na George se Garden Route Mall te besoek. En as jy iets van Takealot
online bestel, neem het slechts 2 dae om afgeleverd te word vanuit die Kaap. Iets wat vir ons baie belangrik is as gesin, vooral om rede ek en my man werk vanaf die huis, is internetconnectie. Mosselbaai het reeds fiber internet en hier is baie internetdienstverskaffers om vanuit te kies. Dan rede nummer 10. Hierdie is vir my die mees opvallendste ding van Mosselbaai. Almal groet jou nog en mense hier is werklik barmhartig. Ek is onlangs selfs 'n moonboot geleen toe my voet verstuit het. En vir beterklas mense kan jy glad nie vra nie. Reg, hier is die top 5 redes waarom jy mooi moet dink voordat jy Mosselbaai oorweeg. Hier is werk in Mosselbaai en is bewys deur 'n Facebookgroep met die naam CWS Werk. Maar salarisse is regtig baie laag. So as jy nie self 'n besigheid hier stig of werk van die huis af nie, moet jy goed dink daaroor om jou werk te los sonder 'n plan. As jy dink daaraan om te verhuis en eers wil huur voordat jy 'n eiendom koop, moet jy besef dat baie verhuurders nie troeteldiere toelaat nie, so jy moet dit in ag neem. Hier is 'n private hospitaal en 'n staatshospitaal wat baie skoon is en funksioneer. Ek het net agtergekom dat meeste spesialiste in George praktiseer en dit kan soms lang neem om 'n afspraak te kry. 'n Bonus is wel dat as dit nie dringend is nie, meeste van die spesialiste 1 keer 'n maand in Mosselbaai praktiseer. Rede nommer 4. Daar is 'n 3-jaar ontwikkeling op pad om die hoofstraat wat reg rondom Mosselbaai gaan op te gradeer, Louise weg. Aangesien Mosselbaai besig is om vinnig te groei, gaan dit 'n massiewe aanwins wees vir inwoners. So as jy kan vasbyt, sal dit uiteindelik baie gerieflik wees. En laastens, onthou, Mosselbaai is immers 'n vakansiedorp. Desember se wemel van mense. Maar ek glo dat enige slim besigheidseienaar dit tot sy of haar voordeel sal trek. Ek hoop regtig julle het waarde gekry uit hierdie video uit. As julle het, los asseblief vir my 'n like of teken in op die subscribe knoppie en ek stuur vir julle meer inligting.